Het jy al ooit gewonder oor die woorde Goeie Vrydag? Ek dink ek wil dit herhaal. Dink hieroor. Goeie Vrydag. Dis eintlik twee woorde wat so maak. Dis eintlik twee woorde wat geweldig bots. Want daardie Vrydag waaroor dit gaan in die Paastyd was nie goed nie. Dit was aaklig. Dit was sleg. Dit was drie kruise op 'n koppie. Dit was vernederend vir Jesus gewees. Dit was seer, dit was pynlik. 'n Stadige, pynlike dood wat hy sterf. En dan praat ons van Goeie Vrydag. Jy sien, dit was vir hom swaar. Was vir hom moeilik. Maar hy was gehoorsaam aan sy Vader gewees. Hoekom? Sodat dit 'n goeie Vrydag kan wees in jou lewe en in my lewe. Hoekom is dit vir my en vir jou goed? Want hierdie Jesus wat sonder sonde was, God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons, ek en jy, deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. Ek en jy is vrygespreek. Ek en jy is vergewe. Daarom is dit 'n goeie Vrydag. En as jy dit nie weet nie, ek het so pas die skrifgedeelte vir jou aangehaal. 2 Korintiërs 5 vers 21, een van die mooi skrifgedeeltes waar Paulus vir ons Goeie Vrydag verduidelik en die Paastyd verduidelik. En hoekom hierdie baie slegte donker Vrydag eintlik 'n goeie Vrydag is. 'n Vrydag wat vir jou en vir my nuwe identiteit gee, nuwe hoop gee, nuwe lewe gee, van ons 'n nuwe mens maak en vir ons 'n nuwe toekoms skep. En vanuit dit kan ek en jy elke dag lewe. Dankie, Here, vir Goeie Vrydag.